Goeiemiddag almal. Welkom by Weskus Woord hier op Jacobsbaai. Ek wil vanmiddag met julle praat oor die tema Wees gereed, Jesus kom. Matteus 24:42 sê Jesus vir ons: waak dan, omdat julle nie die uur weet waarop julle Here kom nie. As jy vandag sou hoor dat Jesus môre kom, sou jy gereed wees vir sy koms? Sou dit die manier hoe jy vandag lewe verander het? Die Bybel sê ons weet nie wanneer daardie dag gaan aanbreek nie. Matteus 24 sê vir ons, niemand weet watter dag hy weer sal kom nie. Geen mens nie, geen profeet nie, geen voorspeller nie, ja selfs nie eers hy self het geweet wanneer hy weer gaan kom nie. Net die Vader het dit geweet. En in Handelinge 1 sê hy ook, dit kom julle nie toe om die dae en die tye te weet wat die Vader deur sy almag bepaal het. Ons roeping is dus nie om te bereken nie, maar is om te berei, is om onsself voor te berei vir sy koms. 'n Jong man wat baie slordig op sy kamer geleef het, wat sy ma die hele tyd met hom geraas het, het vir hom eendag gesê, leef so in jou kamer asof jy elke dag 'n belangrike gas gaan onthaal. En dis presies hoe ons moet lewe, want ons koning kom. Hy is die koning van die konings. So kom ons doen 'n bietjie introspeksie op ons lewens. Nommer 1, behoort ons aan hom? En hoe lewe ons? Lewe ons volgens sy woord? Probeer ons rein lewe? Probeer ons die geliefdesgebod nakom? Ons naaste lief te hê, God lief te hê? Die boodskap van die evangelie is eenvoudig. Jesus het gekom, hy het gesterf, hy het opgestaan en nou kom hy weer. En hy kom nie om te onderhandel nie, hy kom om syne te neem. Die vraag is vandag, behoort jy aan hom? Wees gereed, sê die Bybel. Leef rein en leef getrou, nie uit vrees nie, maar na die verlange van sy teenwoordigheid. Jesus kom weer. Is jy reg? Amen.